Jou daaglikse CLF inspirasie. Wees soos sout. Julle moet werklik sout wees en in vrede met mekaar lewe. Markus 9 vers 50. Ons almal weet wat sout is. Ons gooi dit oor ons kos sodat dit lekkerder kan smaak. Kos sonder sout smaak laf en is nie lekker nie. Ook gebruik ons sout om kos vir 'n tyd te bewaar. Voordat daar elektrisiteit of vrieskaste was, het die mense vleis of vis in sout gesit en dan kon dit weke lank goed bly. In die Bybelse tyd is sout baie gebruik en was baie kosbaar. Jesus sê vir sy disippels dat hulle soos sout moet wees. As ons dink aan die goeie eienskappe van sout, is dit duidelik dat dit 'n sterk oproep tot ons is. Ons sal so vir die wêreld moet wys dat ons kinders van God is. Kom ek en jy probeer ook om vir die mense te wys dat ons sout is wat waardevol vir die hele mensdom is. Kom ons bid saam. Here, help my om so sout te wees en om vir ander mense die lewe beter te maak. Amen.